104.5. Self Annelie. Lekker om hier te wees. Dis nie middag nie. Marag. Dis soos Leon Schuster se middag. Marag. Okay, daai jy sien, jy weet wie het Leon Schuster gekyk en wie is te jonk vir Leon Schuster oor of hulle lag of nie lag nie. So manne, sê gou vir my, van waar af kom julle nou? Ons kom vanoggend vanaf die Kaap af. Ons het vanoggend deurgevlieg want ons is ja 'n bietjie doenig met 'n paar shows hier so in die Gauteng area. Lekker. So ja, ek is van Stellenbosch af en Teen is van die Parel af en Paul is vanaf die Diep Kaap. Die Diep Kaap. Die Diep Kaap. Die Diep Kaap. Nou waarom sê julle dan julle is Karolinge? Dit is waar ons tog vandaan kom. Ons is Oorspronklik. gebore en getoe in die Karoo. Gebore en getoe. Ja, sê. Waar presies? So ek en Roelof het op 'n plaas groot geword net buitekant Beaufort Wes. En Paul is van Maritzburg, wat eintlik ook net 'n klipgooi is van ons plaas af. Kyk, ek is baie lief vir die Karoo. Ek was een van daai tikkie studente wat op 'n konserttoer gegaan het met die naam die Kalahari Konserttoer. En dan het ons soos deur die Karoo en die Kalahari tot in Botswana getoer, van kerk na kerk. Aitsa, en aitsa. gesing, maar ek sing nie meer nie. Niemand wil daai hoor nie. En dan as jy student is, dink jy mos jy kan alles doen. Dit is baie goed daarmee. Hoorie, so julle is nou hier in Gauteng, julle gaan shows doen, ons gaan praat oor julle nuwe songs, ons gaan 'n bietjie gesels oor 'n paar ander dinge, maar ek dink ons moet julle eers beter leer ken, want hier's iemand wat nou gesê het, wie het jy gesê is daar? Hulle naam is Van der Aven. So iemand moet net vir my verduidelik, waar kom daai naam vandaan? So Annelie, die naam het ontstaan uit ons vanne uit. So die Roelof en Teen is boeties, hulle is van 'n Merwe en my van is Avenant en dit is waar die Van der van 'n Merwe en dan die Aven van Avenant en dis kombinasie. Smelting saam. Hoe lank het daai julle gevat? Dit het actually nog ons 'n rukkie gevat. Dit gaan jokkie. Want ons het eers opgetree as jy eers gedink van der Raven en so aan, dink ons nee, dit klink te donker. Meer die Raaf se kant nou goeders. Maar nee, so ons het eers opgetree onder 'n ander naam en dit is lank 'n wikking geweest. Dit is moeilik om te besluit wat noem 'n mens jouself. Ja, want jy moet met daai naam saamleef. Presies. So ons het toe besluit toe met ja, soos Paul nog verduidelik het, te konnekteer met ons vanne om eintlik ons eie, amper soos die Engelsman sê, skin in the game te sit, ons eie name te konnekteer met die band. Maar nou is my vraag, né? Julle twee is nou boeties. Yes. So, sê ek moet dalk vir Paul vra. Dalk moet ek nie vir julle vra nie. Hoe gereeld beklei hulle? So ek ken die manne al seker vir 11 jaar. Nee, ek sal eerlik wees. Ek moet sê, like, it's been an amazing time. Ek het nog nooit actually uitbarstings gesien nie. Ek het al irritasies van hulle mekaar gesien, maar nog nooit like heavy kwaad vibes nie. So nee, Paul is maar die moeilikheidmaker, so is okay. So raak julle eintlik kwaad vir hom? Elke dag. Elke dag. Want dis nou die vraag, jy sien, is dit die broers wat meer beklei of die band? Want die band word mos later soos broers, veral as jy moet saam toer, saam plekke bly, saam sing, elke dag saam werk. Ja, ek dink die lekker ding is ons maak al musiek al amper 10 jaar. So ons ken mekaar al vir 10 jaar. So ons is al, ek dink ons is al broers, ons het al baie goed saam gedoen en so ons is boeties, en dit is special. Ek dink die naam Van der Aven konnekteer ook almost like a family name. Ja. Maar ek is Paul van der Aven en Teen is van der Aven en Roelof is Roelof van der Aven. Maar dit is cool. Ek wil ook nou vra van die beklei. Ek dink dis eerlik waar. Dis eintlik nog ons mal om te dink, so ons is al so lank saam, maar daar was nog nooit reg eers 'n groot bekleierery gewees nie. Ek vat nou my tas en nou is ek klaar. Maar okay, julle ken mekaar nou lank, maar julle het nou eers regtig begin saam musiek maak in 2022, is ek reg? Daar sê. Ja. So hoe kom jy nou na COVID en nou sê jy, nou is die tyd, nou, hier, ons het nou die perfekte tyd om 'n band te begin? Wel, daar was 'n 2 jaar gaping waar daar nie veel in die musiekindustrie aangegaan het nie. En ons het onsself besig gehou deur nuwe musiek te skryf en aan te leer en op te neem, sodat wanneer die lockdown uiteindelik dan nou klaar is, dat ons nuwe musiek kan vrystel en die mark kan betree. So ons het self gesit en wag vir die regte tyd om dan nou, wanneer alles nou weer terugkeer na normaal of die nuwe normaal, dan kan ons net laat loop. En dit was maar pretty much die geval. Ja. So is julle al drie getroud? Ons is geringde duwe. Geringde duwe. Sorry dames, dis nou maar so, ek moes vir julle vra, maar dis nou ongelukkig hoe dit is. So geringde duwe en hoe voel julle vrouens oor die feit dat julle nou besluit het hier is hoe ons nou 'n lewe gaan maak? Of moet ek hulle bel en vra? Die goeie manier hoe hulle gevang het, ons was nog nie 'n band toe hulle in ons lewens gekom, of nee, vir hulle toe was dit nog nie 'n band gewees vir hulle vrouens in lewe gekom het nie. Myne het darm al geweet ons is in 'n band. So dit het gelukkig relatief maklik gekom en hulle is ongelooflik ondersteunend en laat ons toe om te kom doen met ons drome na te volg. So dit is altyd lekker om sulke mense in jou corner te kan hê. Hy kry brownie points as hy by die huis kom. Goeie antwoord. Okay, so julle enkelsnit wat ons net nou gaan speel wat nou vrygestel is, sy naam is Ek is mal. Is ek mal? Is ek mal? Is ek mal? Is ek mal? Wat gaan aan? So ek wil by julle weet, wat is die inspirasie agter dit? So die hele storie van Is ek mal gaan eintlik oor, ek het nou einde Mei het ek en my vrou getrou. En dit is amper die verhaal wat vertel van ons liefdesverhaal amper in 'n mate. Van jy soek partykeer so na liefde en goeie as jy jonk is en dan vang dit jou heeltemal onkant en jy voel amper mal. Dit voel of jou voete uit jou skoen uitgeslaan is, jy is heeltemal onkant gevang en jy voel delusional, soos hulle in Engels sal sê, jy voel mal. En dis daai vraag wat jy vir jouself gevra, is ek mal of is hierdie wat ek nog altyd voorsoek? Is hierdie wat ek nog die hele tyd wou hê? Presies. Hoorie, so wat se rol speel lirieke in julle musiek? Wie skryf? Skryf julle saam? Het julle iemand wat lirieke doen en iemand anders wat musiek doen? Hoe werk dit? So Roelof skryf al die musiek vir die band. Hy sal gewoonlik met 'n idee kom, of dit nou 'n voice note is of 'n net 'n geskrewe stuk en vir ons aanstuur en sê wat dink julle hiervan? So dis gewoonlik hoe die liedjies begin, is hy het self alreeds 'n struktuur, 'n geraamte, en dan sal ek en Paula met bietjie die prentjie probeer inkleer met ons inputs en met ons instrumente en stemme en so aan. So ja, dit begin maar gewoonlik by Roelof. So gepraat van instrumente, wie speel wat? So Paula is die hart van die band, hy is die drummer. En hy doen ook backup vocals. En ek, Tenis, speel basgitaar en doen ook vocals. En dan Roelof is op die gitaar en hoofstem. So hy vat voor. Hy vat voor daar, ek hou daarvan. Okay, so is daar nou al 'n musiekvideo vir Is Ek Mal? Daar is nog nie vir Is Ek Mal nie, want ons het hom redelik kort op die hak uitgebring van ons vorige enkels wat ons vrygestel het. Toe ons hierdie onderhoud gereël het, sou ons gepraat het oor julle liedjie saam met Spoegwolf. Presies. En toe intussen, toe het julle sommer nog ene. Ja. So ons het besluit, man, kom ons voor op die wa, jong. Presies. Ja. Maar ons kan oor die ander sang ook gesels. Nee, ons gaan verseker, moenie bekommer, ons gaan verseker. Okay, so wanneer mense nou kommentaar lewer oor julle musiek of oor julle dinamiek, hoe hanteer julle dit? Of dit nou, sê nou maar is negatief of positief, hoe hanteer julle daai kommentare? Eerlikwaar, ek het in die week nog vir Tenis, daar was een negatief, ek moet eerlikwaar sê, ons het kry relatief min negatiewe comments, maar gewoonlik is dit eintlik weer vir my snaaks, as mens negatiewe comments kry, dis soos, iemand vat letterlik tyd hulle dag uit om vir jou iets te sê wat nie reg veel in jou gaan doen nie. Dis water op die een se rug. Op die einde van die dag gaan dit vir ons oor, ons doen wat vir ons lief is. As ander mense daarvan hou, is dit 'n bonus. Dis vir ons lekker, dan great. Maar op die einde van die dag moet dit vir ons lekker wees om te doen, ons moet ons passie uitlewe. So dis waar vir ons gaan. Verseker. So as julle nou, julle maak nou musiek, as julle nou nie musiek gemaak het nie, wat sou julle gedoen het? Wat was julle, kom ek wees eerlik, my pa vra nou nog vir my, wanneer gaan ek 'n regte werk kry? Die luisteraars weet al, gereeld, dan is hy soos, wanneer, jy word nou amper 40, wanneer gaan jy 'n regte werk kry? So as jy nou 'n regte werk moes gehad het, wat is dit? Wel, ons doen almal hierdie deeltyds. Die musiek is op die stadium 'n deeltydse ding. Want julle het gesinne. Exactly. So ons moet op een of ander manier 'n dak oor ons kop hou. So Roelof is eintlik 'n chemiese ingenieur. Wow. En ek is in digitale bemarking en Paul is 'n drom onderwyser, né? Ja, hy teach drom. Ek moet nou soek vir 'n mooi Afrikaanse woord. Maar ja, dromonderwyser. So ons het almal dagwerke, day jobs, as dit nie regte woord is. En ja, dan wanneer ons kans kry, dan maak ons bietjie musiek. Ek hoop nie my pa luister nie, want nou wil hy ek moet ook nog iets anders gaan doen hier. Julle laat my sleg lyk hierso. Hoor hierso, net hierna gaan ons julle splinternuwe enkelsnit luister. Sy naam is Ek Mal. Dan gaan ons bietjie musiek maak en ons moet ook praat oor julle enkelsnit saam met Spoegwolf, want ek moet net vir julle sê, julle is my vierde onderhoud vir hierdie week en al drie die voriges, as ek gevra het saam met wie wil julle nog werk, het gesê Spoegwolf. So uiteindelik het ek iemand wat het. Bly ingeskakel. Net hierna kan jy luister na Van der Aven se nuwe enkelsnit Is Ek Mal? Laat weet vir my, wat dink jy? 061 610 4576. Voel jy? Nee, maar lekker. Van der Aven se splinternuwe ene, Is Ek Mal op Groot FM 90.5. Is ek mal of is daai 'n awesome song? Iemand sê hier, ek hou daarvan, die drummer kan speel, hoor. Lekker. Baie dankie, dis awesome. Die drummer mag maar. Ek dink, wanneer julle nou weer kom, né, dan moet julle nou, julle gaan nou maar moet ry volgende keer, want hierdie gevliegery maak dat julle nie goed kan saambring nie. As julle nou ry volgende keer en julle toer nou daar deur die Karoo, julle is mos nou gewoond daaraan, en julle kom hierso, dan bring julle soos julle hele kit saam. Oh, Sal ons hier kan jolly by jou? Soos alles. Ja, Zian, ons maak 'n plan, né? Ja. Ons het al vir Prime Circle gehad met al hulle goeders. Ons maak, as ek vooraf weet, vir julle maak ek 'n plan. Dis nie wie jy is nie, is wie jy ken, en ek ken vir Zian. Okay, so, ons gesels so 'n bietjie oor julle song met Spoegwolf net hierna, maar ek wil eers 'n game met julle speel. Okay. So, die game se naam is Wie van ons is mal? Nice. Dit is baie oorspronklik, ek weet. Okay, so basies hoe dit werk is, julle kry nie te lank om te dink nie, en julle mag nie vir mekaar kyk nie, en julle moet net die persoon se naam uitskree wat dit is. Okay. So ek gaan julle 'n klompie vrae vra, en dan sê julle nou wie van julle. En na as hierdie ronde gedoen het, dan gaan jy weer vra wanneer laas het julle beklei? Ja. Vandag. Sopas. Vanmiddag. Okay, so die eerste een is maklik. Wie van julle raak die maklikste of die malste mal in die verkeer? Ek dink Tennis. Ja, ek sal. Het jy road rage? Nie road rage, net soos... Wil jy daaroor praat? Dis nog bietjie te vars. Okay, wie vat die langste om reg te maak voor 'n show? Roelof. Ek. Dit te wyd jy. Ek sê nie dit te wyd nie, maar hier's baie om mee te werk. Nee, ek bedoel, hier moet baie werk gedoen word. Dis nie noodwendig dit te wyd nie, maar net om dit normaal te laat lyk, vat baie werk. Wie van julle het die crazieste idees? Paul. Paul, ja. Paul. Ja. Wil jy 'n paar van hulle met ons deel? Ek kan nie nou dink nie, actually. Okay. Wie is die grootste romantikus in die groep? Roelof. Ja. Dink ek. Ja, dit is ek wil amper sê al drie. Dis meer nou woorde, maar Paul is ook baie romantiese man op sy dag. 'n Romantiese man op sy dag. Wow. Okay. Julle moet al drie sê, nie net een van julle nie. Ek sien julle cheat hier so, ek watch julle. Okay, daar's niks wat jy kan wen nie, maar ek gee nie om. Okay, so, wie van julle sal eers huil as daar 'n hond in 'n fliek doodgaan? Paul. Jo, 'n Man so na my hart. Wie is die beste kok? Roelof. Nou. Wie is die beste braaier? Roelof. Ja, okay. En Tennis. Excuse you. Okay, wie vergeet altyd die woorde op die verhoog? Paul. Paul. Ja. Dink eers Paul kan dit nou nie, never mind op die verhoog. Is dit soos, ek hoop ek kan onthou wat ons nou sê. Ek speel net dromme, maar hier's nou nie dromme nie, so nou het jy nie verskoning nie. Okay, kom amper klaar. Wie sal waarskynlik eendag 'n reality show begin? Oh. Dink jy een van ons hier? Ja, ons is nie reg mense vir TV nie. Nie mense vir TV nie. Gesigte vir TV nie. Ons gesigte vir radio. Oeh, hier's ene. Excuse me, wat probeer jy sê met daai gesig van radio opmerking wat jy nou daar gooi hier? Gaan vra wanneer laas ons beklei. Okay. Wie hou die meeste van drama? Wat 'n konteks van drama? Dis net 'n vraag. Ek dink nie een van ons hè. Nee, ons is nie dramatiese mense nie. Mense van die Karoo like it rustig. Presies. Rustig. Niks drama nie. Okay, wie van julle is die malste? Paul. Paul. Okay. Hoe kyk 'n live show dan jy weet hoekom. Ja. Klim jy ook op tafels en goeders? Omdat ek op die dromme is, ek Dis bietjie moeilik, maar blykbaar is my gesigsuitdrukking. Ek weet nie wat gebeur nie, maar Paul is die mees emotiewe drumspeler wat jy al ooit sal gesien het. Ek sal 'n bietjie 'n plan moet maak om te kyk. Ja. Hoorie, julle het die gitaar saamgebring. Ons gaan een van julle liedjies wel julle gaan nie, ons nie. Julle gaan een van julle liedjies speel. Sy naam is Slaap jy al? Kom ons kyk. Kom ons hoor. Alright. Gooi hom. Ons moet net eers gou vooraf sê, ons het voordat ons ingekom het by jou vir die onderhoud, het ons vir Venita hier buite gekry en sy was soos nee, sy is nog al lank al 'n fan van ons, so ons moet hierdie opdra na. Hier is vir Venita, dan slaap jy al. Kyk nou weer vir Venita hier buite. Wie jy, die kind. Ons het 'n raas daar wat aan die gang is. Ek sien hierdie Zian se gesig is nie happy nie. Kom. Moet ons aangaan? Aangaan met die live? Nee, hy weier. Okay, ons sal nou kyk wat ons kan uitfigure daarso, en dan sal ons dit moet hom net nie nou uittrek nie, want dan gaan hy raas op lig. Ons sal nou kyk wat ons kan uitfigure. Intussen het julle 'n sang saam met Spoegwolf, en ek het vir julle gesê daar's 'n paar mense baie jaloers omdat julle saam met Spoegwolf 'n sang het. Hoe op dese aarde het daai gebeur? Wie se idee was dit? Julle sin, hulle sin, hoe dit gebeur? Dit was ons idee. Ons het hulle genader. Roelof het die liedjie, ek wil amper sê jaar en 'n half terug al soort van geskryf. En ons stap al 'n lang pad saam met Spoegwolf. Ons het al taamlik 'n paar shows saam met hulle gedoen en getoer en so, en het so half gewag vir die tyd om reg te wees waar ons voel, okay, ons is nou gemaklik genoeg met die ouens om hulle te nader en ons nou 'n lekker verhouding gebou. En ja, so dit was ook 'n proses om die liedjie eers bietjie op te neem op ons eie, om vir hulle te kan gaan, hoorie, dit is min of meer wat ons gedagte het, dis hoe die liedjie klink. En dan om ook net almal se dagboeke te kry om ooreen te stem om te gaan, okay, ons gaan dan daai dag maak ons vas en ons gaan in studio toe. Want ons wou graag almal van Spoegwolf in studio gehad het, sodat elkeen van ons, Van der Raven en Spoegwolf, elke liewe lid het iets gedoen op die liedjie. En hulle insette gegee. So dit was uit en uit 'n proper collab waar ons het almal het 'n instrument of 'n stem of iets op die liedjie gedoen. Ja, dat het nie net een sanger is in die ander band of een van precies, die, want ons het die gesprek ook gehad met Spoegwolf se ouens, en ek het die liedjie vir Dani ook aangestuur en sy luister die stel die belang, en hy was dadelik soos nee, hulle wil baie graag met dit betrokke raak. En voorheen het Daniel al Spoegwolf gecollab het met ander mense. Is het gewoonlik dat mense vra vir Dani as die hoofsanger om te kom deelneem saam met die ander bands, maar ons wil graag die volle band saam met almal, soos Moskou speel dromme, Paul speel dromme, Tene speel basgitaar, Albert speel basgitaar, ek speel gitaar, Chris speel gitaar, Dani speel gitaar. So almal doen iets en almal se stempel is gedruk op die liedjie. Dit is awesome. Die song se naam is My Huis. Waaroor gaan dit? So My Huis gaan oor dat 'n mens maklik, of jy mens soek so graag na jou huis, dat maar jou huis is op die einde van die dag net 'n persoon. Dis nie 'n fisiese plek nie, dis nooit 'n plek gaan vergaan, maar jou huis is actually waar jy by iemand is wat jou huis is, wat jy jou skuilings kan vind by. Kom ons luister, hier is Van der Raven en Spoegwolf se song My Huis. Jy kan vir my steeds laat weet, wat dink jy? 061 610 4576. Love it. Van der Raven en Spoegwolf op Groot FM 90.5 met My Huis. Iemand sê, wow, wat 'n lekker tune. Ek het 'n boodskap hier gekry wat sê, dis asemrowend. Wow, regtig. Well done. Iemand anders sê hierso, okay, gee weer daai liedjie se naam, ek gaan hom nou gaan soek. My Huis, Van der Raven, gaan soek hom. Hy sal oral beskikbaar wees. So, daar is daar 'n musiekvideo vir hom? Daar is 'n musiekvideo vir hom, yes. So, mense kan gaan kyk op YouTube, My Huis, Van der Raven Spoegwolf. Ek wil bietjie gaan kyk wat het julle daar gedoen, want dit kan nogal interessant wees om te sien wie doen wat, waar, wanneer en hoe met so 'n groot span by mekaar. Hoor hierso, kom ons val terwyl hy nou werk met die deur in die huis en ons doen daai sang van julle. Hier is Van der Raven live op middag op Groot FM 90.5. Sê my, raak ek mal? Vraag jy stiller by die dag. Die laaste jaar het ons ingesluk, maar ek sweer ek mis jou lag. So voordat ek begin te vergeet, is daar iets wat ek moet weet. Slaap jy al, of kan ek vra, is jy nog daar? Is jy nog daar? Sê my, raak ek mal? Raak jou woorde ook al op? Ek sweer ek wou jou alles gee, maar ek weer is op. So voordat ek begin te vergeet, is daar iets wat ek moet weet. Slaap jy al, of kan ek vra, is jy nog daar? Is jy nog daar? Want die laaste dag mal ek hoor, hoe naby is ek, hoe naby is ek om jou te verloor. Slaap jy al, of kan ek vra, is jy nog daar? Is jy nog daar? Want die laaste dag mal ek hoor, hoe naby is ek, hoe naby is ek om jou te verloor, om jou te verloor, om jou te verloor. En my rente crowd, ons is reg, okay, julle kan nou maar uitgaan, is fyn. Hoor hierso, amazing, julle is amazing. Ek kry WhatsApps, iemand sê hoendervleis is al wat ek kan sê, iemand anders sê, wow, dis awesome, so baie, baie dankie, julle is awesome, en dankie dat julle die Kaap verruil het vir 'n bietjie Gauteng. Dis hy. En die reën vir ons gebring het, ons waardeer dit. Dis net 'n plesier, ek sê dis ons nie, maar dis 'n plesier. So, hoe lank gaan julle nou in Pretoria en Gauteng rond wees? Ons is nou hier vir 2 nagte. Ons speel vanaand by die Souwaarbaar en saam met Jock na Jack. Daar's nog 'n paar kaartjies beskikbaar, of kom kry by die deur. Kom check dit uit. En dan is ons môre op pad na Aardklop, Potchefstroom. Ooh, lekker. Waar ons 2 vertonings daar speel. Ons is eers op die feesterrein verhoog en dan môre aand is ons by die 2T saal wat ons ons eie optrede doen. Hoorie, dis amazing. Julle moet dit geniet. Wees asseblief veilig op die paaie. Maar dankie dat julle kom kuier het so tussen deur die shows. As mense meer wil weet oor Van der Aven, oor musiek, oor optredes, waar kan hulle gaan kyk? Kyk, mense het nou al klaar gevra waar kom hierdie Van der Aven naam vandaan. So dis klaar moeilik genoeg om te kry. As jy hom kry, gaan jy ons maklik vind. So ons is op alle sosiale platforms, gaan soek Van der Aven, AVEN, Facebook, Instagram, Instagram. Hulle kan ons musiek luister op Spotify, Apple Music, YouTube Music, oral is ons beskikbaar. En mense En kan op Groot gerus ons- FM. Ja, en op Groot FM. En op Groot Daar FM. sy. Maar ek wil net sê ons het heimwee, slaap jy al nooit weer? Die antwoord is jy, skadies, my Daar huis. sy. So ons het baie van julle songs. Daar Daar sy. sy, daar sy. So luister op Groot FM 90.5. Hoorie, thanks julle, dit was lekker. Julle is enige tyd weer welkom met die voorwaarde julle bring volgende keer al saam. Is dit reg? 100%. En julle is by my. Okay. Ons het nou 'n verstandhouding hier aan die gang. Ons verstaan mekaar nou. Groot FM 90.5.